Ek het 'n pakkie gekry en ek het hom by Postnet geneem. So lyk hy. En hierdie pakkie sê dit kom van EL Gosling af. Nou vir die van julle wat nie weet nie, dit is 'n baie bekende skrywer. En ek so opgewonde. Sy het hom so mooi toegemaak om kyk hoe mooi sy die pakkie toegedraai. How to break the silence of abuse. Oké, sy was met mevrou Afrika gewees in 2018. Kom ons kyk bietjie na die boek self. Kom ons kyk wat staan hierso. The road to success took me from abuse to abundance, from being a victim to victory, from being an embarrassment to empowerment, and from being rejected to restoration. The only thing a woman can change is her own behavior, which enables her for lifestyle changes and new horizons. Just dare to begin, look beyond where you are today and see what you might become tomorrow. Woof, powerful. Daar is hierdie pragtige vroukie, die skrywer van die boek. En so lyk die voorblad. En sy het geskryf How to Break the Silence of Abuse by EL Gosling aan Shalom en Talita. My geskenk vir 'n impak in ander se lewens baie. Oh, dit is pragtig. Sy het so 'n pragtige stukkie geskryf hierso en geteken. Ons voel so spesiaal. Ek kan nie wag om hierdie boek te begin lees nie. Dit is absoluut fenomenaal. Dit is meer as net 'n boek. Dit lyk soos 'n werksboekie ook. Dit is so alles in een. Baie dankie vir ons pragtige boek en ons almal gaan hom lees. Daarvan kan jy seker wees.